Het is altijd lekker om voor Jacqueline Venter samen met mij in die kombuis te kan verwelkom. Baie welkom. Goeie, baie dankie. En weer eens lijkt die tafel creatief, die tafel lijkt vrolijk. En ek is baie opgewonden om te zien wat we vandaag gaan maken. So wat gaan we maken? Want ik zie drie verschillende gebak. Baie dankie. Ek en baie dankie vir die geleentheid. Ek is net so opgewonde soos jy en honger. Weet jy wat? Ek het gedink oor wat kan kykers gebruik wat heerlike ete vir 'n ontbyt, 'n middag en 'n soet hapie kan wees. En toe besluit ek op blaardeeg. Nou blaardeeg is baie eenvoudig om mee te werk solank dit ijskoud is. Daar's jou gaan. So is jy reg. Kom ons begin en ons maak 'n ontbytpakkie. Ek sien ons spek, ek sien ons eiers, ek hou daarvan. Die eerste ding wat jy moet doen is, ek wil baie graag ons blaardeeg met 'n kantjie wat baie baie mooi opstaan. Goed. So daarvoor sny jy 'n baie mooi keep in. Goed. En dit sal seker maak dat ons blaardeeg sal oppof. En dan om ons ontbytpakkie te maak, neem jy 'n ruim skoot van hierdie heerlike kaas. En dan kry jy van jou spek wat ek reeds nou plat voorberei het en jy doen dit deur twee bakplate te neem, jou spek te gebruik, dit plat te sit met bakpapier en dit vooraf in die oond te bak. Goed. Die gewig gaan maak dat dit so prachtig mooi by mekaar blijft. Maar myne kom nooit so uit nie, maar nou weet ek. En nou weet jy, en kyk hoe maklik is dit. En dan om laaste daardie prachtige eier in die middel te kry van ons pakkie, gaan jy 'n eier baie versigtig breek en jy het 'n bietjie van die wit en van die geel nodig. Goed. Want visueel moet dit prachtig lyk. Dan breek jy jou eier presies in die middel en jy kan so 'n bietjie rond beheer ook skuif, en ja. Kyk nou net, daar skuif hy af. Jy sit 'n bietjie sout en peper op. Kyk hoe prachtig lyk dit. Kan jy hierdie pakkie nou al sien? Ek kan sommer al sien hoe die eindproduk gaan lyk en my mond water al. Is jy reg? Kan jy vir ons in die oond sit? Hoe lank hoort hy in die oond te gaan? Is dit 'n vinnige proses? 220 grade asseblief en net tot die blaardeeg bruin is. Dis hy. Hy's in. Jy kan natuurlik die blaardeeg ook 'n eier was gee om dit baie mooi bruin te maak, maar dit hang absoluut van jouself af. Nou ja, dan kom ons by die volgende ene uit. Pakkie nommer 2. Weet jy hoe maklik is dit? Jy vat weer eens jou blaardeeg en dan herhaal ons dieselfde manier. So jy sny die raampie in, want dit sal maak dat daar die pofferigheid aan die kant is. Kom, jy sny leer, ek leer vinnig. En dan gooi jy lekker kaas saam met rose tomaties wat jy net baie baie vinnig opgesny het. Goed. Met 'n heerlike skoot olyfolie. Moenie skaam wees nie. Moenie terughou nie. Gooi hom. Exactly. So lekker bietjie peper en sout en dan kan jy nog kaas bysit. Ek is mal oor feta kaas. Hy werk altyd lekker as jy pret. Lekker. Hy hou sy tekstuur en dan meng jy dit nou heerlik met jou hande. Ek het ook pietersielie binne gesit. Okay. Weet jy, mens eet met jou oë. So mens kan rondspeel met verskillende tipe geure as jy graag wil, verskillende tipe kase. Absoluut. En daar het jy dit. Wat jou familie van nou, net soos jy wil, jy kan natuurlik 'n proteïen ook bysit. Kyk net hoe lekker lyk dit en kyk hoe maklik was dit. Ek en jy doen dit in 'n paar sekondes. Kykers kan dit net so by die huis doen. So dan sit jy dit op, weer net so 'n bietjie van jou lekker kaas. Net om te bedek. En dan weer 'n bietjie van jou peper, ook net om my smake uit te kry en dan doen jy die belangrike werk en sit dit vir ons in die oond. Ek sit hom in die oond. En weer eens, dit bly weer eens 'n vinnige iets. Dis baie vinnig wat jy dit in die oond sit en ek kan al ruik hoe lekker ruik ons ontbytpakkie. Ek raak honger. En dan, om ons laaste pakkie te maak, is dit nou hierdie pragtige gekartelde blou bessie pakkie. Hoe klink roomkaas met blou bessies vir jou? Nee, maar nie stop nie, bring, laat ons maak, laat ons maak. So hoe kry ek dit reg dat hierdie gekartel is? Enig iemand kan dit. Is dit nie moeilik nie? Glad nie. Goed, leer ons, asseblief. Jou blaardeeg moet regtig baie koud wees. Okay. Dan vou jy die een kant na die ander kant toe. Sien jy, myne is nou nie so perfek dieselfde nie. Geen probleem, jy sny 'n keep in en jy sny nog 'n keep in. So vandag leer ons keepies sny hier op die grot ontbyt, want dit is eintlik jou triek. Want blaardeeg moet koud wees. En dan gaan jy net eenvoudig die een kant na die ander kant toe oordraai. Kyk hoe maklik is dit. Oh, kyk vir jou. Kyk net daar en jy draai hom. Moenie bang wees nie, as hy nie perfek is nie, kartel hom. Dit is tog 'n deeg. Ek dink mense het die persepsie van jy kan nie te veel vroetel aan die deeg nie, wat ook al, dit is juist waarvoor dit daar is. So jy kan hom vorm en vou. Net soos jy wil. Kyk hoe pragtig kom dit uit. So. En dan vir ons vulsel wat natuurlik die belangrikste is en visueel ook pragtig lyk, het ek vooraf roomkaas met vanilje en strooisuiker gemeng. En ons gaan 'n heerlike lepel vol hier op ons pakkie sit. Sien jy, 'n karring aan hom, dis geen probleem. Smeer dit lekker oor
En dan gebruik jou blou bessies. Dit is baie goeie antioxidante. Mm-hmm. Dit pas by my rok. Tjoe, wat kan nou meer? As jy regtig wou, kon jy 'n arbei ook bygesit het. Ja, ons hoor jou. Ons hoor jou. En dan net om nog 'n bietjie soet by te sit, strooi 'n bietjie strooi suiker oor. En natuurlik ook vir daai glans wat op die ou end na die tyd gaan hê. Dit gaan so mooi. Jessie, jy moet 'n chef word. Sal jy dit asseblief vir ons in die oond sit? En dan ook in die oond. So nou terwyl ons kosies nog besig is om te bak, yes, kan ek vir jou en ons kykers wys al die drie goedjies wat ons in 'n japtrap gemaak het. Net so eenvoudig. Ontbyt? Yes, jy het jou eier, jy het jou spek, is die belangrikste gedeelte. Middagete, jou rosa tomaat, jou kaas, jou pietersielie, olyfolie en dan ons finale pakkie wat 'n blou bessie vanilje roomkaas bakkie is. Kyk net daar. Ek is mal oor die idee, ek is mal daaroor dat dit so vinnig kan gebeur want niemand van ons het so baie tyd nodig nie, so dit is ideaal. Jacqueline, dankie. Dis kreatief, dis innoverend, dis vinnig, maar die belangrikste van alles, ek weet dit gaan lekker wees wat ek ry het. So dankie dat jy saam met ons kon kuier het. Baie dankie. Dit was aan Jacqueline Venter saam met my in die kombuis vandag. Jy het ontbyt, jy het middagete en jy het iets as jy soetant is, gaan maak 'n draai op die Groot Ontbyt se YouTube kanaal om weer te kyk hoe om hierdie aan mekaar te slaan en dit is lyk my nie so ingewikkeld nie. Ek sal iewers probeer. Beloof. Jy kan.